Ok, vandag gaan ons net gou kyk na die verskillende tipes getalle. So, mens kry reële getalle. Reële getalle is enige getal wat jy kry wat op 'n getallelyn is. Positief oneindig, negatief oneindig. Al die getalle wat bestaan is reële getalle. Dan kry jy nie reële getalle. Nou, nie reële getalle is so sê nou maar wortel negatief 3. As daar staan, as jy 'n getal intik op jou calculator en hy sê math error, dan weet jy dit is 'n nie reële getal. Dan kry mens rasionale getalle. Rasionale getalle is enige getal wat jy op 'n breek kan sit. Dan weet jy is 'n rasionale getal. Irrasionale getal is getalle wat jy nie op breuke kan sit nie. Dit is soos 1,7238. Dis irrasionale getalle. Dan kry mens hierdie tekenkie wat lyk soos 'n Z. Dit is ook al jou positief en negatief getalle wat bestaan, maar dit moet heel getalle wees. In Engels noem jy dit 'n integer. Maar dit kan nie 1,738 of 4,21, dit kan nie dit wees nie. Dit moet 'n heel getal wees, maar ook positief oneindig tot negatief oneindig. Ok, natuurlike getalle is getalle wat jy voor jou kan sien. Dit begin by 1, nie 0 nie, by 1, want jy kan nie 0 sien nie, 0 bestaan nie. Maar jy kan 1 calculator sien en 2 highlighters. So dit is natuurlike getalle wat in die natuur voorkom, jy kan dit voor jou sien. Hierdie n met die 0 onder is heel getalle en dit begin by 0. 0 en op, dis alles heel getalle. Nie negatief en op nie, dis nie heel getalle nie. Maar positief getalle wat almal soos 0, 1, 2, dis nie 0 en 1,23 of so nie. Dit is nie heel getalle nie. Heel getalle is 1, 2, 3, 4, dit is vaste getalle. En dan ongedefinieerde getalle is enigiets gedeel deur 0. Ok, dan wil ek net vinnig wys ongelykhede. Hierdie is baie belangrik dat jy dit snap. Dit is baie belangrik veral as jy met die funksies begin en terugfunksies en al daai verskillende tipe. Goed, hulle vra altyd ongelykhede. Ok, soos onthou hierdie is 'n kleiner as teken as jy nie geweet het nie. Dit sê 4 is kleiner as 5. Ons lees altyd van links na regs soos wat ons sou skryf. Maar daar is nie 'n x by nie. So hy het nie jy kan dit nie op 'n getallelyn voorstel nie. Maar sodra daar x bykom, is dit 'n ongelykheid. Nou, ongelykhede word voorgestel deur sirkeltjies. As 'n sirkeltjie ingekleur is, dan het hy daai streepie onder die onder die groter of kleiner as teken. Daai streepie is maar net gelyk aan. So, hier staan x is kleiner of gelyk aan 0. Maar hy gee nie 'n ander getal nie. As daar net een getal is en 1x, dan weet jy, hy gaan na oneindig toe. Nou, hulle sê vir ons x is kleiner as 0. So ons getallelyn gaan begin by 0. Ok? Hy gaan hierso begin by 0. Dan maak ons die kolletjie bo en hy gaan aan tot negatief oneindig. Ok. Maar daar staan 'n is gelyk aan onder die streepie, so dan kleur jy net hierdie kolletjie in en dan trek jy jou lyn na negatief oneindig toe. Ok. Hier staan x is groter as 0, maar kleiner as 5. Dan begin ons. Waar eindig ons? By 5. So ons stop by 5 en ons eindig by 0. Ok. Daar is nie 'n is gelyk aan tekenkie by een van soos hierbo nie. Daar is nie 'n streepie onder hulle nie. So dan het hulle oop kolletjies. En x is somewhere in the middle. Dan trek jy net 'n lyn na mekaar toe. Hierdie sal nou op 'n getallelyn wees. Ok. En dan gee hulle nou twee goed. Nou, dit is belangrik. As alles saam geskryf word soos hierbo, dan is daar net een lyn. Maar hier word x 2 keer oorgeskryf. So dan weet jy daar gaan 2 lyne wees.
en die x is net met een getal saam, so dan weet jy dit gaan na oneindig toe gaan. Ok, hierso is 'n negatief 3, so maak daar negatief 3, en hier is 'n positief 2. Nou hulle sê x is kleiner of gelyk aan negatief 3. So ons begin by negatief 3, daar is 'n gelykanteken, so hierdie kolletjie gaan ingekleur word. En hy is kleiner as negatief 3, so ons gaan in die negatiewe kant in, na negatief oneindig toe. En dan sê hulle x is groter as 2. So dan maak ons tweede kol hier, ons gaan na die groter deel van die getallelyn voor, x is dan positief oneindig. So dan kan jy dit skryf as x gaan van negatief oneindig tot by negatief 3 en x gaan van 2 of nee, sê maar eerder eers positief oneindig tot by 2.